gemaak het, het hy besluit, die heel mooiste kinders gaan hy maak vir die reënkoogland Suid-Afrika. Hy het besluit, hulle almal sal in trapsoetjies wees, want ons is die appel van sy oog. Nee nee die appel nie, die soetste toffie appels van sy oog. Thank you.
Noag die opdracht gegee om 'n ark te bou. Hy moes ook al die diere saam met hom in die ark neem. Noag het gaan soek en gaan soek vir die heel mooiste diere en hulle allemaal het hy in die reënboogland van Suid-Afrika opgespoor. Heel eerste het hy die kameelperde gekry. Thank you.
Het jy geweet mens kry ook reënboog lollies? I love you lots like jelly puffs. Not as good as that, as sweet as that, as wild.
hier is dan so is dan is die nie toe. En dan is nou is dan hier is dan so is dan is die nie toe.
jou mooi. Annelies Leroux, jy is spesiaal, want jy is 'n regte, egte blommekind. Met 'n baie kalmerende gemoed. Jy is baie lief. Oh, my God.